One and all, die week was hectiek, die week was zwaar. Maar ons is nou bij episode 2 van Lach My Klaar. Mijn naam is Imo Adams. En natuurlijk is je bij die Afrikaanse online comedy reeks trots geborg. Je kijkt met MTN, die zon en natuurlijk die Zuidoosterfeest. Nou, die job van die deelnemer is om van mij te laat lachen. Om van jou te laat lachen. Wat meer zo voor onze mentors te laat lachen. Ons praat van Shami Isaacs. François van As, Lunga Tsuka, come on, somebody. Nou, verlede week, toe kyk ons na Anthony van Skippers, Elriek Daniels, Warren Blauw. En die week, kyk ons na Gabriel Plaikies, Jasper Jellers, Vernon Raas. Weet die Jellers daar? Anyway, moet nie vergeet, daar is 15.000 rand op die spel. So kom ons kyk wat die deelnemer, ons familie, gaan killie. Oké, okay, kijk hier. Right, nou. Ik ga nu nog liggen. Ik is maar zien hier nou ik leek ze zien, maar we kunnen redelijk vinnig hardloop. Ik praat nog van rugbycoachen in goeders. Hulle kan belicht worden als ik af wil gaan sê. Je kan rugby. Ik heb vastgelopen dat je belicht erin. Je loopt me vast. Zie je. Je moet zeggen, mijn brouw weten, nee, maar ik kan rugby spelen. Zie je. Je moet zeggen, we doen nog handen bij. Nog handen. Ik ga schrijven, maar ik doe het eerst dan. Bij die weer daar weer van die schoolen inter schoolen Isaac. Nou, ik weet die coach hier recht gezien in die practice ik gezien vandaag. Maar in mijn haar ga je me weggooien, maar oké, hij zegt me bij hij denk onder bij de rugby bij easy lock. Ik lock zie je. Nou, ik zei ook. Slicepunt is Akrai toe. Wat is hij kan zo wing zijn naam? A right wing ding, hy nou alleen staan, ek is aaiwraker is hier. Wie hy coaches so opzit, is nog ver verloor, hy heeft coaches opzit, hy kijk aan my, dus hy gaan spelen. Kijk hy my op haar klop, nou sometimes, dan doen ek iets, dan vergeet ek, ja, de bij, nee. Maar dus ek hy gedacht, ek omkrijg de bij, nee, toen sê ek al diep oor die helft van die veld gaan doen. Man. Weet je, ik sta die eerste fout wat kom is, ek is in die rak en molok. En ek voel iemand slaan met bejaard, man. Dat is my eie skram af, my eie kaptein. Ek moet haar gaan staan, rijd ook los, maar vergeet my gewoon. Ek draai my hart, van die geslaan, maar ek los hem. Man, ek weet nie waar hy voel by gesien. Daai is een solo, nie. Een solo is iemand wat, man is een solo. Weet je, man, ek kom haar aan haar klop. Weet je, hy wil nog aftrap. Toen ploeg ik al in die grond al. Weet jij, mannetje, maak hem nog recht vanaf. Toen ploeg ik al hier. Ah, klopt je, mannetje. Nou, mijn kop staan allemaal hier bij. Daarbij. Waarbij heb ik nog nooit zo hard geliefd. Klopt, mensen, we zullen dit zeggen. Ik grijp ook net aan die been vast. Ik heb een hamstring ding. Coach. Wie? Ik heb mezelf zo voor een gesappen vergeet. Dat hij maar al terugkomt van die paal af. Zo lang het is. Zo lang kan ze voorbij. Ay, nee. Rugby. Ze voor allemaal. Koning Leeuw stap eendag so deur die veld, hy se pad na die watergat toe. En hier staan 'n klomp hasies in wei en hy stop so tussen die hasies en hy gee 'n brul. Koning hierdie hasies sit so pen reg op met die oppootjies so ewe verskrik. Koning Leeuw hak af, hy sê: "Julle, wie sê julle is die koning van die oerwoud?" Jongen, hulle is verskrik. Hulle sê: "Jy ook Koning Leeuw?" Stap aan. Hier staan een trop springbokke in wei. Steek weer vast en hy gee so 'n brul. En julle, wie sê julle is die koning van die oerwoud? Kom, nou staan ook so stokstywe beentjies. Jy ook Koning Leeuw? Stap aan, Koning Leeuw stap aan. Hy kom daar by die watergat uit. Nou sê daar tussen die renosters en die wildebeeste en die buffels in. Die kameelperde. Kom, en hy gee so 'n brul. En hy skud daai manhare van hom so weer daar val. Skilvers uit, lyk soos kornvleis. En hy brul weer so slag. En julle, wie sê julle is die koning van die oerwoud? Jong, en hulle staan daar so ewe plegtig, jy weet, op aandag. Jy ook Koning Leeuw? So drink jy nou maar klaar sy watertjies. Vat weer pad, daar deur die veld. Hier staan olifant en wy. Gestaan voor olifant, hy sê, en jy, Wie sê jy is die koning van die oerwoud? Jy hoor net, hy gee weer so 'n brul. En hy volg hom op met nog ene.
hang in olifant, draai so doodleiters om, nou staan hy die kant en wij, je weet met die slurp, tel hy mos nou die graspolletjies op en druk het so in die bekken. En koning Leeuw stap hier om, hy kom staan weer voor olifant, hy sê, hey, ek het jou gevra, wie is die koning van die oerwoud? Jongen, hierdie olifant strip mos en hy tel vir Leeuw met die slurp op en hy gooi vir Leeuw, dat is so 15 tree ver grond staat. En hy lees oor rukkie doodstil en hy kom so stadig by en hy staan op. Jongen, hy skud die stof en die goeder so af. En hy kom so nader, jy weet. En hy gee so fijn ou brilletjie. Destijds was daar baie groot peperboom daar oorkant aan Mita skeeplepelshuis. En daar het die ou manne altyd by mekaar gekom om 'n knersie suurwyn te geniet en somme ook om hartsake met mekaar te deel. Nou daar die boom het so skuins voor oor gelees soos die ou jare se mense altyd hulle se hare gekam het. Nou een donderdagmiddag het die ouens 'n baie ernstige gesprek gehad. Ook Jaapie Ruyter is 'n draadloos speelaar in die agtergrond en tussen treine en tussen stasies. En hier in die middel van 'n leper nans daai steekbaard hond van ouma Stootgaren. En op Piet lelike man saak sommer af en hy sê, weet julle kerels, ek is daarom maar baie spyt hoekom ek met Betta getrou het. Hy sê, weet jy, as ek destyds na my ma geluister dan sou ek myself nou nie in die situasie bevind het nie. Hy sê, weet julle, as die vrou af wil geskraap het en sy het gekook, dan sit die hele haar nog aan die pootjie vas. En pa rooi sak sy kop so en hy stoot die bril so terug met sy middelvinger en hy sê, ai Pieta, weet jy, ek voel die pijn saam met jou. Hy sê, weet jy, maar as 'n man mos moet gekeer word, dan wil jy ook nie luister nie. En nou wil hy sê, nee man, hou vas om eers en hy tel die bottel wijn op, hy draai hem op, gooi sy beker vol, draai hem toe en sit hem weer daar op sy plek neer. Hy sê, weet jy, as jy nou Bobby Jan gesien het in mensvorm, dan was dit maar nou ek. Hy sê, weet jy, saterdagmorgen kom daar vier vrouens wat 'n Griet kom soek, dat Griet saam met hulle oorkant die rivier hout moet lip maak. Toe wil ek jy hy Griet met saam gaan nie. Hy sê, weet jy, die vrouens is net oor die rivier, toe kom daar 'n geweldige storm aan. Hy sê, wat die vrouens wil omdraai en terug oor die rivier, so dat hulle kan huis toe gaan, toe greep die storm somme vir hulle en hulle is al in hulle versyp somme al vier op die spot. Hy sê, weet jy, vandag is ek spyt, hoekom het ek gesê, Griet gaat nêrens nie. So there you have it. Wie het vir jou baie lekker dag? Vernon, Jasper, Gabriel? Of was verlede week se drie beter? Well, before you decide your favorite, onder volgende week, wys ek vir jou nog drie deelnemers, because hulle is hektiek besig nou met hulle comedy stars, Shimmy Isaacs, Frans Wanas en Lunga Tsuka. Hoekom? Want hulle is ernstig om my 15,000 rand te wen. En onthou die top 3 secure hulle spot by die Suidoosterfees in Rydtheater die 8 November by Atlantic Studio. Maar sy kan almal die details kry waar? In die son. Hoekom? Van die son sien alles natuurlik teruggeborg hier. Kyk net die son NTN en die Suidoosterfees. Kykie, my naam is Emil Adams, maar al wat julle moet onthou, volgende week is nog vaar, maar ek gaan vir jou sien by Lag My Klaar. Boom.